Ekonomiese sake word met trots geborg deur Valdevie Evergreen, Suid-Afrika se veiligste aftreeoord. Geniet jou volgende hoofstuk met volkomme gemoedsrus in die Kaapse Wynlande. Wel, ek het gereken, omdat ons nou vanoggend met Leila gesels het, ek gereken ons gaan moet ek so 'n paar interessante dinge oor die JSE sekuriteitebeurs vir julle vertel. Dis nie die eerste aandelebeurs in Suid-Afrika of finansiële beurs nie, daar was 'n hele klompie ander. Een van die bekendstes is die Barberton se beurs byvoorbeeld, maar die JSE sekuriteitebeurs natuurlik met die goudstormloop hier op die rand het tot stand gekom in 1887 en 'n beurs soos hierdie finansiële beurs is eintlik maar net 'n mark, 'n plek waar die kopers en verkopers bymekaar kom om aandele en ander finansiële instrumente bymekaar te koop en te verkoop. Nou die goed wat vandag op die JSE sekuriteitebeurs of die JSE genoteer is, is tipies goeder soos byvoorbeeld aandele is daar genoteer, sekere afgeleide instrumente, rentedraande instrumente en die kapitaalmark. Die behoort ook aan die JSE sekuriteitebeurs of die JSE dan nou. Die JSE is die grootste beurs op die Afrika se kontinent. Dis eintlik 'n besondere groot beurs. As mens kyk na die beurs, die totale markkapitalisasie van die beurs wat so wat 23 biljoen rand of 23 triljoen in Engels is, dis baie baie groot, is dit meer as 300% van die Suid-Afrikaanse ekonomie. Dit meer as 300% van die BBP. Die heel grootste een in die wêreld so terloops is Hong Kong. Nou dit sê vir mense 'n paar dinge. Dit sê vir jou dat jou beurs miskien oorwaardeer is, maar nie noodwendig nie. En ek gaan nou met Leila daaroor gesels, want as jy kyk na die sekere verhoudings van die pryse van die maatskappye wat genoteer is op ons beurs, is ons eintlik relatief goedkoop. Een van die redes hoekom dit so groot is in Suid-Afrika se beurs of die JSE is een van die oudste markte, is omdat hulle baie van die maatskappye wat op die beurs genoteer is, wat omtrent die helfte van hulle is in terme van markkapitalisasie, verdien hulle inkomste eintlik internasionaal. So dis eintlik internasionale maatskappye waar hulle is. Die JSE sekuriteitebeurs en die finansiële markte in Suid-Afrika is besonder goed gereguleer en is besonder likwid. So dit is baie aantreklik vir beleggers plaaslik en internasionaal. So daar is net so 'n paar interessante feite oor die JSE.